Jahwe, wie mag vertoef in u tent? Wie mag woon op u heilige berg? Hy wat op reg wandel en geregtigheid doen en wat met sy hart die waarheid spreek. Wat nie rondgaan met laster op sy tong nie, sy vriend geen kwaad doen nie en geen smaakrede uitspreek teen sy naaste nie. In wie se oë die verworpene veragtelik is, maar hy eer die wat Jahwe vrees. Al het hy gesweer tot sy skade, hy verander nie. Wat sy geld nie gee op woeker en geen omkoopgeskenke aanneem teen die onskuldige nie. Hy wat hierdie dinge doen, sal nie wankel in ewigheid nie. Ons wonderlike Vader, dankie dat wanneer ons voor u stil word, dan is die gebed van ons hart, ons wil wandel in geregtigheid en in liefde wil ons optree teenoor mekaar en teenoor ander, sodat ons gehoorsaam is aan daardie groot gebod. En dat ons nie net gehoorsaam is daaraan nie, maar dat ons lewens werklik liefde word. En soos ons ook so prachtig gehoor het voor die diens, Vader Jahwe, elke verhouding, elke gesprek, elke handeling sal wees tot verheerliking van u wonderlike naam. En dis ook ons gebed vanmôre, wanneer ons as 'n gemeente so saamkom, dat u met elkeen van ons sal spreek, dat u deur die Gees elkeen van ons se harte sal aanraak en sal open, ook om werklik tugtiging aan te neem, om nie opstandig te wees nie, om nie eie willig te wees nie, maar om 'n leerbare gees te hê, 'n gees wat ontvanklik is vir u woord en 'n bereidwilligheid om dit uit te leef tot verheerliking van u naam. Word verheerlik in ons samesyn, in Yeshua se naam bid ons dit. Amen. Hartlike goeiemôre geliefdes, u kan gerus sit. Kom ons blaai saam na Titus 2 toe vir ons teksgedeelte, Titus hoofstuk 2. Goed, Titus hoofstuk 2. Nou voordat ons nou verder gaan, ons onderwerp is uit en deur genade. Nou wil ek gou eers vir u vra, wat is genade? Wat is u definisie in die eie hart van genade? As ek nou vinnig vir u moet sê, sta nou gou op en sê gou vir ons almal, wat is u definisie van genade? Dan wil ek graag hoor, wat is dit? Is dit dalk? Ek dink die meeste van ons begin om te sê, genade is wanneer iemand my help, wanneer ek nie myself kan help nie. Of wanneer daar 'n straf moet wees en dit word, ek word begenadig, dit word nie toegepas of ek gelei nie onder daai straf nie. Nou dit wat ons nou is, alles 'n deeltjie van genade. Maar ek wil hê, jy moet regtig die skrif in die Bybel se konteks van genade verstaan, want genade is so 'n bietjie breër as dit. As ons kyk na die begrip vanuit Hebreëus uit van genade, is dit om na iemand toe te draai om hom te help. Nou almal van ons weet die paniem van Jahwe, die aangesig van Jahwe is baie baie belangrik om voor die aangesig van Jahwe te verskyn, want voor die aangesig van Jahwe is lewe, voorsiening, genade, barmhartigheid, al die goedheid van Jahwe is voor sy aangesig. Daarom is dit so dikwels wat Jahwe sê dat Israel voor sy aangesig moet kom verskyn. So wanneer ons praat van genade, het ons die prentjie van Jahwe wat draai na Israel toe of na 'n persoon toe om daai persoon te help. Maar wanneer ons nou na die Nuwe Testament toe kom, dan word daai prentjie in die Griek so bietjie voller met die gedagte, en ek wil graag hê u moet dit onthou. Genade is die wil wat Jahwe vir ons gee en die krag wat Jahwe vir ons gee om hom te dien. Ek wil hê jy moet dit mooi luister en die jong mense moet dit besef. Genade is nie net 'n passiewe ontvang nie.
Genade is dit wat Jahwe my gee. So genade staan nie ver van my af, ek ontvang dit nie net nie. Genade ontvang ek, maar dan word dit 'n krag in my. Ek wil jy moet dit hoor. Genade is nie net 'n passiewe ontvang nie. Jy gaan dit nou besef wanneer ons dit lees. Genade ontvang ek, maar dit word 'n krag in my om Jahwe te dien met 'n waaragtige en 'n volkome hart. Wanneer genade net iets is wat ek wil ontvang, dan is genade net halfpad. Die genade van verlossing, die genade wat Jahwe vir ons gee, is 'n krag en 'n wil om hom waaragtig met alles binne in my te dien. En jy gaan sien dat hierdie genade wat 'n krag word in my, oorwin die bose in my en bring die lewe voort in my lewe. So dis waarmee ons begin, uit en deur genade. Nou kom ons gaan na Titus 2 toe, ons teksgedeelte vers 11. Want die reddende genade van Elohim het aan alle mense verskyn en leer ons om die goddeloosheid en wêreldse begeerlikhede te verloon, ingetoe en regverdig en vroom in die teenswoordige wêreld te lewe, terwyl ons die salige hoop en die verskyning van die heerlikheid verwag van die groote Elohim en ons verlosser Yeshua Messia, wat homself vir ons gegee het om ons te verlos van alle ongeregtigheid en vir hom 'n volk as sy eiendom te reinig, ywerig in goeie werke, spreek hierdie dinge en vermaan en bestraf in alle erns, laat niemand jou verag nie. Waar begin dit, geliefdes? Die reddende genade het tot elkeen van ons gekom, elkeen van ons wat hier sit, het daai genade ontvang. Ons gaan nou bietjie meer oor daai genade praat, maar daai genade dryf my om alle ongeregtigheid, alle begeerlikhede, alles een kant toe te skuif. En wat is die eindresultaat van die krag van genade in my? Om vrug te dra. Jy sal dit sien daar in vers 14. Verlos van alle ongeregtighede en vir homself 'n volk as eiendom te verkondig, ywerig in goeie werke. Nou wil ek vir u vra, waar staan u onder die genade van Jahwe? Want die eerste punt is, ons ontvang die genade van Jahwe in Yeshua. Maar kom ons blaai eers na 1 Korinte 15 toe. 1 Korinte 15. Ek wil graag vra, as daar ietsie is wat u vanmôre nie verstaan nie, kom vra gerus vir my na die tyd, maar is belangrik dat u hierdie beginsels sal verstaan. 1 Korinte 15 vers 9 tot 10. En hier spreek Paulus en hy sê, want ek is die geringste van die apostels, wat nie werd is om 'n apostel genoem te word nie, omdat ek die gemeente van Elohim vervolg het, maar deur die genade van Elohim is ek wat ek is. En sy genade aan my was nie te vergees nie, maar ek het oorvloediger gearbei as hulle almal, nogtans nie ek nie, maar die genade van Elohim wat met my is. Geliefdes, vir 'n oomblik wil ek stilstaan. Kan almal vir Paulus onthou? Terwille van die jong mense, Paulus gaan daar na die hoofpriester toe en hy kry briewe, die vroeë gemeente ontstaan en Yeshua het opgestaan en hier gaan die boodskap uit dat Yeshua het opgestaan en daar is 'n klein deeltjie van mense, klein groepie mense wat daar in 'n bo vertrek is, 120 by mekaar en die Heilige Gees val op hulle soos vuur wat tonge wat op hulle neerdaal en hulle gaan uit en hulle gaan begin verkondig, Yeshua het opgestaan, hy is die Messia, die belofte van Israel. En wanneer hierdie boodskap begin versprei en mense gelowig word, dan reageer die hoofpriester en die skrifgeleerdes en die fariseërs wat sê, maar julle kan nie in Yeshua glo nie. Hy was nie die Messia nie. Hy was net 'n verleier en het julle net mislei. En daarom het ons hom doodgemaak en hy het nooit opgestaan nie. En elke man en elke vrou wat in sy naam bely, wat glo dat hy opgestaan het, moet ons doodmaak en vervolg, sodat ons hierdie nuwe geloof wat teen dit is,
Christus waarna ons glo werklik kan uitroei. En Paulus, wat 'n ywerhaar was van die wet, was hiervan oortuig. En Paulus tree op en hy gaan na dorpe toe en hy gaan na die hoofpriester toe en hy sê: "Geef my briewe dat ek hierdie mense van hierdie weg gevange kan neem, dat hulle geboeid na Jerusalem kan bring, dat ons hulle daar op wrede maniere kan doodmaak, want hierdie geloof moet ons uitroei." En terwyl hy nog so op pad is, dan kom daar 'n lig wat oor hom skyn en 'n stem wat vir hom sê, dis hard om teen die prikkels te skop. En Jahwe se genade kom oor Paulus om sy lewe om te draai en te sê, Paulus, dit wat jy vervolg en die een wat jy vervolg, hy is vir jou die lewe. En Jahwe draai sy lewe op 'n wonderlike manier om, maar dit eindig nie net daar nie. Paulus gaan dan en hy word 'n verkondiger, 'n geroepe, 'n gestuurde vir hierdie weg wat hy eens vervolg het. En Jahwe se genade het oor Paulus gekom en hy draai sy lewe, maar dit eindig nie net daar nie. Hy volhard in hierdie genade en in hierdie krag om Jahwe te dien en om 'n getuie te word voor menigte tot en met Handelinge 28, wanneer hy voor Agrippa staan en voor 'n koning getuig soos hy geroepe is, dat ek staan hier in die naam van Jahwe en ek glo al die beloftes waartoe ons 12 stamme hoop, dag en nag hoop om te kom, daar voor koning Agrippa staan ek vandag voor u. Die genade van Jahwe was Paulus genadig, maar het 'n krag in hom geword. Homself, al het hy verskeie kere vir dood agtergelaat, al was hy 'n drenkeling in die see, ek dink op 2 geleenthede, al is hy uitgetrek en geslaan, al was hy vir 'n oomblik vir 1 keer as dood agtergelaat, nadat hy geslaan is, het hy volhard tot die einde toe. Die goeie stry het ek gestry, tot die einde toe. Die wedloop het ek voleindig. Nie deur myself nie, dan sê hy hier, ek staan hier voor julle as 'n begenadigde en deur die genade van Jahwe. Wie ek is, is niks. En wat ek is in myself is niks, maar die genade van Jahwe in my. As ons dit vanmôre vir u moet vra, waaruit bestaan u lewe? Bestaan dit uit my eie kragheid? Bestaan dit uit my eie wysheid of kan ek in my lewe ervaar daar is 'n krag wat my lei? Die gees van Jahwe en die genade van Jahwe is daar om my te vat en my te roep en my te trek en baie keer kan ons dit nie altyd verduidelik nie, maar daar's binne in my daai krag wat my roep tot Jahwe, daai begeerte en daai is alles deel die werking van die Heilige Gees, die lewe van Yeshua, die barmhartigheid van ons onder mekaar, dit is alles deel van die genade van Jahwe, die krag wat Jahwe vir u en my dit moontlik maak om hom te dien, om hom te volg. Geliefdes, en dit begin by 'n belangrike beginsel, 2 Korintiërs hoofstuk 8. As ek nou vinnig vir u moet vra, ek wil gou hê jy moet opkyk, ek wil nie jy moet lees nie, ek wil hê jy moet opkyk. En ek wil vir jy vra, as ons 'n naam moet koppel aan die genade van Jahwe, dan is dit die klimaks. Watter naam sal jy daaraan koppel? Yeshua. Yeshua is die volmaakte genade van Jahwe aan u en my. Jahwe in sy grootheid kon nie aan ons verskyn het nie, want ons was bevlek met sonde. Wat sou gebeur het as Jahwe voor ons hom gemanifesteer en geopenbaar het in sy volle heerlikheid? Wat sou met een ek gebeur het? Ons sou so strooihalms verteer geword het, want Jahwe is 'n verterende vuur. Maar Jahwe se genade is, ek wil julle nooi, ek wil julle trek, want julle is my bruid, julle is my volk, ek wil julle roep. Hoe oop en hy openbaar hom aan ons in Yeshua as Jahwe verlosser. Kom ons lees daar vers 9.
want julle ken die genade van onze meester Yeshua Messia, dat hy, alhoewel hy rijk was, terwille van julle arm geword het, sodat julle deur sy armoede rijk kan word. Waarna verwys hy? Waarna verwys hy in Yeshua? Wat was Yeshua gewees? Yeshua is Yahweh. Yeshua sit op die troon. Yeshua in sy heerlikheid. Wat kom word hy? Mens. Een mens wat nog gevloek en geskel en geslaan en gespoeg word. Hy kom ontledig om van al sy heerlikheid. En hy kom word een mens. Hoekom? Hy het arm geword, sodat ons kan rijk word. En hy skenk ons sy genade. En hy skenk ons sy lewe. Efesiërs 1, kom ons blaai saam so into Efesiërs 1. Efesiërs 1 vers 4. En ek wil hê jy moet dit mooi luister, want is een my waarvan hy praat, soos hy ons in hom uitverkies het, voor die grondlegging van die wereld, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees, deurdat hy ons voorbeskik het, om ons as sy kinders vir homself aan te neem, deur Yeshua Messia, na die welbehaag van sy wil, tot lof van die heerlikheid van sy genade, waarmee hy ons begenadig het in die geliefde. Yahweh het ons begenadig, daai geliefde, heel aan die einde, is hy met die hoofletter geskryf, wie is daai geliefde? Yeshua. Ons is begenadig in die geliefde in Yeshua. En Yeshua word daai nuwe lewe. Ons wat dood is, wat afgesny was. Dink maar aan Jesaja, aan daai stomp wat afgesny is. Hier kom die spruit van Isaï. En hier die spruitjie groei weer. En hierdie spruitjie word die een in wie een ek weer lewe mag vind. En wie een ek weer 'n bestaansreg ontvang. Wat was een my verwagting gewees as Yeshua nooit gekom het nie? Die ewige oordeel en die dood. En hier kom Yeshua en hy word ons hoop. Hy word die nuwe lewe wat ons ontvang en hy is die geopenbaarde genade van Yahweh aan elkeen van ons, dat ons Yahweh weer, wat het ons nou gesê, wat is die definisie van genade? Die wil en die krag om Yahweh te kan dien. En Yeshua is daai begin. Dat u en ek weer kan begin om Yahweh te dien. 2 Timoteus 1. 2 Timoteus 1. Tweede Timoteus 1 vers 9. Wat ons gered en geroep het met 'n heilige roeping, nie volgens ons werke nie, maar volgens sy eie voorneme en genade, wat ons van ewigheid af in Yeshua Messia geskenk is. Ek wil hê jy moet daai regtig, dat elkeen van ons daai besef, die genade wat ons ontvang het, die genade is, ek herhaal dit baie keer, want 'n goeie ding van herhaling, dan onthou ons dit. Genade is die wil en die krag wat Yahweh ons gee om hom te dien, en dit het begin by Yeshua, deur dat Yeshua sy lewe vir ons afgelê, maar nie net nou nie, buitentyd, dat voor die grondlegging van die wêreld ons name uitverkore was, voor die grondlegging van die wêreld, om in Yeshua geregverdig te word en die lewe te mag ontvang. 'N laaste ene, voordat ons verder gaan, is Titus. Titus 3. Titus 3 vers 7. Kom ons lees vers 6 saam, want is so mooi. Wat hy ryklik uitgestort het op ons, deur Yeshua Messia, ons verlosser, sodat ons geregverdig deur sy genade erfgename kan word, ooreenkomstig die hoop van die ewige lewe. Wonderlike, wat 'n voorreg, dat hierdie genade word ons deel, dat ons Yahweh mag
ken, dat ons die ewige lewe mag ontvang en dat het begin by Yeshua wat vir ons sterf en wat vir ons opstaan en lewe. En nou gaan ons na Efesiërs 2 toe vir ons volgende belangrike beginsel. Efesiërs 2. Vers 6. Kom ons lees vers 5 saam. Ook toe ons dood was, deur die misdade, lewend gemaak saam met Messia, uit genade is julle gered, en saam opgewek, en saam laat sit in die hemele in Messia Yeshua, so dat hy in die eeuwe wat kom kan betoon die uitnemende rykdom van sy genade en goedertierendheid oor ons in Messia Yeshua, want uit genade is julle gered deur die geloof en dit nie uit julle self nie, dit is 'n gawe van Elohim. Geliefdes, kom ons kyk gou vir mekaar, ons vra dit, hoekom kan ons vandag Yahweh dien? Weens sy genade aan ons, wat begin het by Yeshua. Maar daai genade wil voortgaan in ons lewens. En kom ons gaan nou terug na ons teksgedeelte in Titus 2 toe. Ons gaan terug na Titus 2 toe, ons teksgedeelte. Wat leer hierdie genade ons? Wat leer hierdie krag wat ons lewens omgedraaid, wat vir ons nuwe lewe gee, wat leer dit ons? Om afstand te doen van die vlees. Vers 13, vers 12. En leer ons om die goddeloosheid en die wereldse begeerlikhede te verloon, ingetoe en regverdig en vroom in die teenswoordige wêreld te lewe. Dit leer ons werklik, wanneer ek hierdie genade begin ervaar om Yahweh te wil dien, Yahweh se ywer in my lewe ervaar. En wat bedoel ek terwyl van die jong mense, wat bedoel ek as ek dit sê? Wanneer ek ervaar dat die Heilige Gees met my praat, wanneer ek hierdie woord vat en ek lees dit en dit spreek met my, wanneer my ouers met my praat en my leer aangaande Yahweh, wanneer ander dit met my doen en ek hoor en ek sien die natuur en ek sien Yahweh se werke en ek sien die son wat opkom en die hemel liggame en die grootsheid en al hierdie dinge herinner my, want dit is wat Jeremia 31 vir ons leer, al hierdie natuurlike dinge leer my, Romeine 1, ek kyk na hierdie natuur en ek sien die grootheid van Yahweh. Al hierdie dinge roep my om vir my te sê, maar daar is 'n almagtige Elohim van hemel en aarde wat jy moet dien. En dan kom sy gees in my hart en die Heilige Gees bemoedig my en hy sê, soek Yahweh. Jaag daarna om Yahweh wel behaaglik te wees. Vlug vir die begeerlikhede van die vlees en hierdie krag in my dwing en dryf my om afstand te doen van dit wat verkeerd is. En hoe word ek bewus van hierdie genade? Hoe word ek as ek, want dis 'n baie belangrike, ek noem dit baie keer, maar ek wil dit tog vanmôre net weer noem, hoe oorwin ek sonde in my lewe om in die lig te wandel? Wie van u wat hier sit nou is lus om te sondig? Nee, nie een van ons nie. Maar as jy daar buite is, of daar iewers tussen dinge is wat nie reg is nie, dan kom daai begeerlikhede vinnig oor jou. Maar wanneer jy by die lig is, wanneer jy jou koester by Yahweh, wanneer jy daar teenwoordig is, dan word dit 'n krag in jou wat deur jou wil vloei. Ek wil Yahweh dien. Wanneer ek my koester by Yahweh, wanneer ek naby Yahweh is, en daarom kom drink, daarom kom hy so mooi in Johannes 4 en Johannes 6 en hy sê vir daai vrou, as jy geweet het wie met jou praat, sou jy vir my gevra het, geef my van die water van die lewe. En daai water wat jy drink word 'n fontein van lewe in jou. Hoe meer u en ek ons by Yahweh koester, hoe mooier vloei Yahweh deur in my. Hoe meer word die krag van Yahweh gaan deur ons. Maar waar moet ek vertoef? En dis hoekom ons begin het aan die begin van die boodskap. Wie mag nader op die berg van Yahweh? Wie kan toegang hê tot Yahweh? En die groot genade Jesus in Yeshua het elkeen van ons toegang tot Yahweh. Word soms net 'n bietjie stil. Wat hartseer is, ek wil gou vir u vra, wanneer laas het op die knieë
voor Jahwe gaan buig en net so 'n bietjie daar vertoef. Want dis asof in hierdie gejaagde wêreld dit nie meer gebeur nie. Dis 'n skietgebedjie in die oggend en 'n skietgebedjie in die aand, want is uit gewoonte uit, en wanneer ek deur die dag gaan, want is uit gewoonte uit, maar wanneer laas het u werklik op die knie voor Jahwe gevertoef? Net om by hom te wees, sodat sy genade en die werk wat Jahwe in u wil doen, jy gaan dit nie sien nie, jy gaan dit nie hoor nie, jy gaan dit nie noodwendig voel nie, maar net om by Jahwe te wees, gees het sy gees met een my gees gemeenskap, sê die woord, en daar kom lig na vore, bedoelende die begeerte om Jahwe te wil dien. Daar kom 'n rustigheid en 'n kalmte, daar kom 'n vrede. Geliefdes, Jahwe wil aan u en my. Hy skenk ons sy genade. Maar ons moet toelaat, want Jahwe forceer hom nie. As ek so rondhardloop in die wêreld, as ek so jaag na wind, as ek so begeer na alles, as ek so droom van al hierdie vleeslike dinge wat ek net wil doen, is daar nie ruimte vir Jahwe se gees en sy genade om my te bekragtig om sy wil te vervul nie. Geliefdes, Jahwe gee sy genade. Hy gee daai krag. Wat doen ons daarmee? Kom ons blaai. Ek wil graag net vers Romeine 6. Kom ons blaai gaan na Romeine 6 toe. Ek wil gou jy moet mooi luister, want hierdie teks word so baie keer aangehaal, en eintlik weet ek bitter min mense wat hier staan. Vers 4, want die sonde sal oor julle nie heers nie, want julle is nie onder die wet nie, maar onder die genade. Romeine 6 vers 14. Ek wil het weer lees dat elkeen dit hoor. Hy sê, want die sonde sal oor julle nie heers nie. Ek wil nie maar die eerste deel hoor. Die sonde sal oor julle nie heers nie. Hoekom? Want julle is nie onder die wet nie, maar onder die genade. En die eerste ding wat mense sê, omdat ons nie onder die wet is nie, ons is onder die genade, dit beteken ons kan nou redelik maak wat ons wil. En soos iemand werklik al gepredik het, jy kan nou maar aangaan met jou sonde, dis nie so erg nie, ons is nou onder die genade, dit word vergewe. Wat beteken dit? Kom ek vraag hoe vinnig vir u. Want onthou wat, waarmee begin hy? Die sonde sal oor julle nie heers nie. Wat is die doel? Die oorwinning oor sonde. Goed, het die wet oorwinning oor sonde gebring? Nee, die wet het net kennis van sonde gebring. Toe ons die 10 gebooie en al daardie sede, al daardie wette wat saam daai 613, soos dit nou ingedeel is, wette ontvang het, is ons gered deur al daai wette? Nee. Ons het die sonde leer ken deur daai wette, maar ons kon dit nie oorwin nie, want dit was vir ons onmoontlik om die sonde te oorwin. Maar nou dat ons onder die genade is, kan ons die sonde oorwin. Wil jy moet dit mooi hoor? Nie die sonde vergeet, die sonde oorwin. Hoekom? Want Yeshua is die een wat vir ons die vermoë gegee het om die sonde te oorwin deur dat hy gesterf het en opgestaan het. Die straf van die sonde het hy weggeneem. Beteken nie ons kan nie sondig nie. Dit beteken nie ons gaan nooit sondig nie, maar dit beteken dat hy is genadig en hy gee ons die krag om daai stryd elke dag te stry in ons lewens, om tree vir tree die sonde te oorwin in my lewe, om tree vir tree in die genade van Jahwe voort te gaan. En daarom waarsku hy, moenie in die genade van Jahwe verachter nie, want jy sal sterf. Jahwe gee vir jou daai begeerte in jou hart. Kom ons maak dit prakties ter wille van die kinders. Hy gee vir jou daai begeerte en hy maak jou bewus deur sy gees, dat hierdie sonde moet jy oorwin. Hierdie sonde moet jy aflê.
En dan staan jy nie daar en alleen en sê, ek sal hierdie sonde oorwin nie. Jy gaan buig voor Jahwe en jy sê, Vader, help my, ek wil hierdie begeerlikheid, of dit woede is in my lewe, of dit selfsug is, of dit onvergewingsgesindheid is, of dit welis is, of dit eie waan is, of dit wat ook al is in jou lewe, maar dat jy by daai punt kan kom om te sê, Jahwe, ek wil hierdie ding oorwin deur u genade alleen. Gee my die krag om dit te oorwin. Geef my die bereidwilligheid, geef my die voorbeeld uit die skrif uit, geef my die bemoediging van ander, verander my omstandighede, maak dat iemand my help, maar bring iets en gee, wees u die een wat my genadig is, om dit te oorwin. Geliefdes, vers 17, maar ons dank Elohim, dat julle wel diensknegte van die sonde was, maar van harte gehoorsaam geword het aan die voorbeeld van die leer wat aan julle oorgelewer is. Ek wil jy moet mooi volg, wat sê hy? Ons is vrygemaak van die sonde, ons het hierdie sonde, want ons leer om dit te oorwin deur die krag wat deur ons werk, en ons moet oorgee aan daardie krag. Kom ons gaan na 2 Korinte 12 toe. Almal ken 2 Korinte 12 baie goed. Voordat ons dit lees, wil ek net 'n waarskuwing. Ons gaan eers na Judas 1 toe, geliefdes. Voor ons verder gaan, wil ek net gou daar na Judas 1 toe gaan, terwille van die jong mense net voor Openbaring. Judas 1 vers 4. Ons het nou gelees, nou dat die genade van Jahwe is daai krag in ons om die verkeerde dinge uit ons lewens weg te neem en om werklik Jahwe te doen, om die sonde te kan oorwin in my lewe. En nou wat belangrik is, maar die teebeeld is dit, vers 4, want sekere mense het ingesluip wat lank tevore al opgeskryf is vir hierdie oordeel, goddelose mense wat die genade van onse Elohim verander in ongebondenheid en die enigste heerser Elohim en onse meester Yeshua Messia verloon. Wat beteken hierdie ongebondenheid? Ongebondenheid, u kan dit daar aan sedeloosheid of welis. Ongebondenheid, Griekse woord is sedeloosheid of welis. Wat doen hulle? Wat bring die genade van Jahwe? Reinheid en heiligheid. Dis 'n krag wat rein maak. Dis 'n krag wat heilig maak. Dis 'n krag wat lewe bring. Maar wat doen hierdie mense? Hulle verander hierdie genade in 'n genade wat nie lewe en reinheid en heiligheid en die welba en die goeie werke na vore bring nie. Dit bring 'n genade wat welis in eie waan en selfs net wat jy wil doen na vore bring. So wat doen hulle met daai genade? Dis nie 'n goddelike genade nie. Dis nie 'n goddelike krag wat jou tot reinheid bring nie. Dis 'n menslike vleeslike welis wat oorneem in jou lewe. Nou kom ons gaan nou na 2 Korinte 12 toe. En hoekom ek daai gedeelte lees, ek wil graag hê jy moet weet, genade en die krag van Jahwe. As jy daartoe geblaai het, wil ek gou vra dat jy weer opkyk. Genade en die krag van Jahwe lei altyd na reinheid en heiligheid toe. Dit lei nooit na welis en eie waan en selfsug toe nie. As ons kom in ons godsdienst, en ons word soms oortuig van sekere dinge wat mense in skrikwekkend partykeer wat mense aanvoer. Ek kan onthou nou dat van die studente is, ek kan onthou toe ons studente was, toe het ons nou gepraat oor die verkondiging van die woord, en toe was daar een student wat op daai stadium nog bietjie gesukkel het. En toe sê hy vir my, maar hy wil graag, ek sê dit met groot respek, maar ek vertel dit, want is die werklikheid, en daar kry iemand op 'n ander vlakke daarmee te doen. En hy sê vir my, nee, maar as iemand 2 of 3 biere in het, dan praat hy nou eers, dan wil hy nou geestelik praat. So hy voel, hy wil vir sulke mense die evangelie gaan verkondig. As jou genade en jou evangelie jou lei in daai rigting, dan moet jy weet, dis nie reg nie. Jy hoort nie daar nie. Jy hoort nie op plekke en so wat hy gesê het, maar daarom wil hy na van die klaps gaan besoek en hy wil daar gaan evangelie verkondig en so. Moet nooit jou eie welis regverdig deur so iets nie. Dit lei altyd na reinheid toe. Dit lei altyd na Jahwe toe.
Die genade en die wil en die krag van Jahwe lei altyd na die lewe toe. Kom ons onthou dit. 2 Korinte 12 vers 9. Jy almal ken dit goed. En hy het vir my gesê, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. Baie liever sal ek dus in my swakhede roem, sodat die krag van Messie aan my kan woon. Ek wil dit gou op elkeen van ons van toepassing maak. Almal ken die verhaal. Paulus sit met hierdie doring in die vlees en hy bid Jahwe 3 maal, Jahwe vat hierdie by my weg en Jahwe vat dit nie by hom weg nie. En dan kom hy by daai punt en hy vra en Jahwe se antwoord is vir hom: Paulus, ek vat dit nie by jou weg nie, maar my genade is vir jou genoeg. Ek gee vir jou genoeg krag. Wanneer jy swak is, juis iets daarmee te doen gehad met Paulus wat swak was. Daar was 'n vermoede dat dit sy oë is, maar ons is nie seker daarvan nie. Daar was iets in Paulus se liggaam wat swak was. En Jahwe se antwoord vir Paulus is: Paulus, my genade is vir jou genoeg. My krag word in jou swakheid volbring. Dalk ervaar jy 'n swakheid in iets. Ek praat nie nou van sonde nie, ek praat nou van iewers voel jy jy het 'n tekort kom of jy dit of jy wens, ek wens ek het ander omstandighede gehad. Ek wens ek het 'n beter werk gehad. Ek wens ek het 'n beter geaardheid gehad om met mense kon praat. Ek wens ek was mooier dan sou ek meer voor mense kon gesels het. Ek wens ek was slimmer of sterker of wat ook al daai dinge wat oor ons is of wanneer ons ouer word, ek wens ek was in 'n beter posisie of ek was welaffer of ek het dit of dat of wat dit ook al was. As ek dit het, my genade is vir jou genoeg. Daar waar jy is, sal jy my dien. En daar waar jy is, is jy vir my 'n getuie. Met jou swakheid. Met jou krom neus. Met jou voorkoms. Met jou klere wat jy dra. Met al jou goeders, is jy vir my 'n getuie, want my genade is vir jou genoeg. Daar's geen verskoning om te sê, ek sal eendag begin om Jahwe te verkondig nie. Ek sal eendag begin om Jahwe te dien nie. Vandag en hier, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in jou swakheid volbring. Geliefdes, ja, en partykeer voel ons, eers as ek 'n bietjie meer Bybelkennis het, dan kan ek 'n getuie wees. As ek dalk so bietjie, as ek so baie van die Bybel af weet, soos om Roelf of soos om Hannes, as ek daar kom, dan kan ek ook nou verkondigers word, en dan kan ek vir ander mense maklik sê, my genade is vir jou genoeg. Hebreërs 4. Kom ons blaai saam soontoe. Hebreërs hoofstuk 4. Vers 14. Voor ons dit lees, geliefdes, en ek wil hiermee begin saamvat, wat is ons groot uitdaging? Ons groot uitdaging is om die lewe van Yeshua uit te leef. Om die volle gestalte van Yeshua te word. En dan kyk ons na ons eie lewe en ek wil vir 'n oomblik sê, kyk gou elkeen na jou eie lewe. En dan sien ons tekortkominge. Onthou, hierdie aarde en sy begeerlikhede en alles beteken niks nie. Dit gaan deur vuur vernietig word, dis niks nie. Ons werk is om die beeld van Yeshua aan te neem. En ek wil hê as u nou vir 'n oomblik net gou stil word en eerlik na u eie lewe kyk en sê, hoe baie dinge is daar, dingetjies wat ek nog moet aflê en dinge wat ek moet leer en dinge wat ek moet verander, dat ek die volle beeld van Yeshua word. Want dis waarna ons moet streef. Dit help nie, ons sê baie keer, en ek wil met die jong mense ook praat, baie keer sê jong mense, ja nee, dis net die predikant en die wat so heilig moet wees, dis net daai oom wat nou al 70 of 80 is, wat so heilig moet wees, ek hoef dit nie te wees nie, ek kan nog 'n bietjie jongmens lewe geniet, of ek kan nog dit of dat of dit, dit werk nie so nie, van jongs af, Jahwe roep vir Samuel as kind, jy sal my dien. Kan almal onthou koning Josia, wanneer hy op 8 jaar koning word, wanneer hy 16 is, dan begin hy Jahwe te soek. Hy wil Jahwe dien met alles wat binne in hom is. En dis die voorbeeld wat ons in die skrif kry. Dis nie een dag nie. Dis nie eers as ek oud is, of eers as ek 'n amp het, of eers as ek 'n ouderling is, of 'n predikant, of wie ook al nie. Elkeen van ons. Hoe lyk die gestalte van Yeshua in jou? Want dis waaroor hierdie lewe gaan. Die res maak niks saak nie.
Want hoe weet ons wie van ons gaan vanmiddag by die huis uitkom? Ons weet dit nie eers. Die enigste ding wat saak maak, is hoe lyk die gestalte van Yeshua in my. Wanneer hy sê, Galasiërs 2 vers 20, ek leef nie meer nie, maar Yeshua leef in my. Leef Yeshua werklik in een my. Kan ons dit bely vanmôre, of moet ons gaan skaam, gaan wegkruip en sê, ek probeer, maar dis nie regtig, daar gebeur nie regtig iets nie. Ek is so besig met dit en dit en dit en dit, dat die gestalte van Yeshua, hy leef nie deur my nie. Ons het gelees, my genade is vir jou genoeg. Ek wil deur jou leef. En ek wil my gees deur jou laat vloei. En ek wil hê jy moet kom drink by die fontein van die lewende water, waarvan Jesaja sê, dis gratis. Kom drink, kom eet, verniet, kom vul jou daarmee, hierdie water wat in jou word, dat jy nooit weer dors het nie, dat jy nooit weer een begeerte het na hierdie vlees en sy begeerlikheid nie, kom vul jou met hierdie water, want het word een fontein in jou, om jou te lei, om die lewe te soek. Hebreërs 4 vers 14. Terwyl ons dan een groot hoëpriester het, wat deur die hemele deurgegaan het, namelijk Yeshua, die seun van Elohim, laat ons die belydenis vashou. Want ons het nie een hoëpriester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is, net soos ons. En voor ek die laaste deel lees, wil ek dit toch sê, geliefdes, as jy iets ervaar, as ons soms beproevinge ervaar, versoekinge ervaar, ons ervaar die swakheid van ons vlees, ons ervaar een loutering, ons ervaar baie dinge, het Yeshua dit alles al ervaar? Ja. Ach weet, jy ken die woord wat sê, Yeshua wat vir hulle sê, die jakkalse het gate en die voels van die hemel het neste, maar die seun van die mens het nie eers 'n plek om sy hoof neer te lê nie. Yeshua het nie eers 'n plek gehad, hy daarin Getsemane, so dikwels het hy oornag. Hy is in alles getoets en getemper en versoek net soos ons. Vat jou lewe, dit waarmee jy elke dag ervaar, dit waarmee jy getoets word, dit wat jy soms vir jou nie altyd lekker is nie, wat nie makkelijk is nie, Yeshua het precies net soos jy dit ervaar. Maar hy stel vir ons die voorbeeld sonder sonde. En ek wil jy moet nou kyk waar toe hy ons roep vers 16. Laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, so dat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. Geliefdes, hier is die klimaks en ek wil jy moet dit mooi hoor. U stryd, dink gou vir 'n oomblik, wat is u stryd? Wat was u stryd hierdie week wat verby was? Wat was u uitdagings? Wat het in u huisgesin gebeur? Wat het man tussen jou en jou vrou gebeur hierdie week? Wat het tussen jou en jou kind gebeur? Wat het tussen jou en jou kollega gebeur? Wat het tussen jou en die familie gebeur? Jy en enige iemand, maar dit wat Yahweh jou getoets en gelouter het, en dan kom Yahweh en hy sê, my genade is vir jou genoeg om daai situasie, daai uitdaging te oorwin in my naam. Ek wil jou die krag gee. Kom na my toe en kom sê, Vader, help my, ek wil hierdie saak oorwin, dat ek my vrou waarlik kan lief hê, dat ek my man waarlik kan lief hê, dat ek my kind kan lief hê, dat ek my onderwyser kan respekteer, dat ek my vriend kan omgee en kan vergewe, dat ek daai maat wat teen my opgetree het, teen kan vergewe, dat ek daardie man wat my ingedoen het, werklik kan vryspreek, dat ek daai uitdaging wat oor my pad kan kom, dat ek kan vrug dra tot verheerliking van Yahweh. Nie een van ons gaan eendag kan sê, Vader, ek het nie genoeg krag gehad nie, my genade is vir jou genoeg. Ek wil hê moet dit mooi hoor. Ek kan nie eendag voor Yahweh gaan staan en sê, Vader, my meer was nou maar net dit, of my omstandighede was dit, of hierdie of daai nie. My genade is vir jou genoeg. Jy het geen verskoning nie, jy het 'n verantwoordelikheid. Daai versoeking, jong mens wat op jou pad lê, daai minderwaardigheid wat soms
of in hopeloosheid, wanneer ons ouer word, dan voel ons amper morbied, of ons voel, ons nie meer die krag nie, ons het nie meer daai dinge nie, en dan word ons oneffektief in ons geestelike lewe, en ons is nie meer diensbaar nie, en ons dien Jahwe nie meer in gees en in waarheid nie, ons dien Jahwe in so passiewe aandraf saam met die res. In plaas daarvan om te sê, maar ek wil Jahwe in gees en waarheid aanbid. Ek wil Jahwe in gees en waarheid dien. Ek wil elke tree wat ek gee, wil ek gee in die welbehae van Jahwe. En elke keer wanneer ek antwoord, wil ek daai woorde toets. Is dit met sout besprenkel? Is dit woorde van lewe? Elke keer wanneer ek iewers in 'n omstandigheid met my oë iets uitdra aan ander mense, wat is dit? Is dit 'n stille veroordeling? Is dit 'n stille kritiek? Is dit 'n negativiteit en ek wil sê amper 'n afsydige hardheid? Of gee ek met my oë liefde? Ons het dit voor die tyd gehoor, elke oomblik is 'n geleentheid. En ek wil daarmee afsluit, geliefdes. Jahwe sê so mooi, kom na die troon van genade, sodat julle barmhartigheid kan verkry en genade vind op die regte tyd. En as ek dit nou my eie woorde kan sê, wanneer julle dit nodig het. En ek sluit daarmee af, geliefdes. Ons lewe is 'n lewe soos Paulus wat omgedraai het om getuies te wees van Yeshua. En Jahwe wil aan ons die genade gee dat ons dit kan doen in elke situasie, in elke omstandighede. En jy sit dalk en jy dink, "Jesus, maar joh, Jaco, jy ken nie my omstandighede nie of jy ken nie my dit of jy ken nie my dat nie." Ek is jammer, maar Jahwe het gesê my genade is vir jou genoeg. Dis gelukkig nie ek of iemand anders nie, dis Jahwe wat dit vir jou sê. So hou op kyk na jou probleem, hou op kyk na jou uitdaging, hou op kyk na jou swakheid, hou op kyk na jou, wat het ook al is wat jy gebruik as 'n verskoning. Want weet jy, was die grootste vyand wat ons het, verskonings. En beroem jou op die genade van Jahwe. En onthou, waantoe lei dit ons? Nie menslike drome, nie menslike begeerlikhede nie. Nie hierdie vleeslike spreke van ek is tot alles in staat wat hulle Paulus aanhaal, maar dan verdraai hulle dit heeltemal in op 'n vleeslike trant nie. Werklik tot reinheid, tot eer van Jahwe. Sy genade is vir een my genoeg. Geliefdes, kom ons sluit nou af met Titus 2 waar ons begin het. Titus 2. Mag Jahwe ons genadig wees dat elkeen van ons hierdie woorde sal uitleef. Want die reddende genade van Elohim het aan alle mense verskyn en leer ons om die goddeloosheid en die wêreldse begeerlikhede te verloon, ingetoon regverdig en vroom in die teenswoordige wêreld te lewe. Terwyl ons die salige hoop en die verskyning van die heerlikheid verwag van die grote Elohim en ons verlosser Yeshua Messia, wat homself vir ons gegee het om ons te verlos van alle ongeregtigheid en vir homself 'n volk as sy eiendom te reinig, ywerig in goeie werke. Geliefdes, ek wil daarmee afsluit, mag dit wees in u lewe dat Yeshua wat homself gegee het om u lewe te verlos, om u van alle ongeregtigheid vry te maak, om u vir hom bymekaar te maak as 'n eiendom, ywerig om sy werke te verrig. Mag Jahwe se wil in u lewe deur sy genade en krag vir elkeen van ons geskied. Kom ons staan dan, bid ons saam. Vader Jahwe, wat 'n groot voorreg dat ons kan getuig van u genade.
dat U genade ons skuld betaal het, dat U genade ons lewend gemaak het, dat U Gees in ons harte uitgestort het, en dat het roep, Abba Vader, en dat het tot ons tot U trek, en help ons Vader Yahweh, dat ons regtig elke woord, elke daad, elke dag, elke week, elke maand sal begeer, om deur U genade, die beeld van Yeshua uit te dra. En daar waar ons swak is, daar waar ons nog struikel, dankie dat U genade is vir ons genoeg om ons weer op te tel, om ons weer te bemoedig, om ons weer te seën. Mag U aan ons daar die bereidheid, dat wanneer ons swak is, dat ons sal bid vir U krag, vir U genade. Wanneer ons onseker voel, wanneer ons soms deur die vlees en die vleeslike emosies oorweldig wil word, dat ons sal stil word in ons gees, om te sê, Yahweh, wees ons genadig, gee ons kragtige ondersteuning, sodat ons hierdie omstandigheid en hierdie uitdaging kan oorwin in U naam. Dankie dat ons dit mag vra. In die wonderlike naam van Yeshua, ons Messia, Amen.